Mevrouw Sarah Maarten. Ik was eerst van Wijk en dan trouw ik Maarten. Ik heb groot geworden in Langvlei en Kielvellenstraat. Mijn ma had nooit gezegd Kielvellenstraat, ze had altijd gezegd Jevelenstraat. En onze drie zusters en twee broers. Mijn pa en mijn ma was een huisvrouw en mijn pa was een painter. Ons het gewoon daarboe in die hoek, in Kielvellenstraat, daar was die straat in. En langs ons huis was kamp. Ons het die tijd het gepraat van Bosnië, ons het gepraat van die kamp, maar het was een dichtkamp. Want al die huise wat vandaag daar staan, was die daar nie. En dat was een dik bos. En door die kamp het ons ook school toegestap. Ons het in Klein Dragenstein school gegaan. Ons het behoort aan die Engelse kerk daar. En dis waarom ons daar door die bos kort pad stap, dan gaan ons school toe. Mijn pa het hard voor ons gewerk. Ons het groot tuingrond gehad, 3 erwe. En my pa was baie goed om bome te ent. Ons het, as kind was het baie lekker, want ons het een soetpit appelkoosboom gehad. En ons het 2 amandelbome gehad, en daar was van al die vruchte in die tuin. Proons, dan sit ons op die grond, onder die boom, en dan eet ons die vars proons van die boom af. En suurlemoene, perskes, pruime, ons het ook een Turks vybos gehad. Daar was van alles in die tuin. En die mense langes aan ons, om Hendrik Hasele en die Fosters, en hulle, allemaal die mense daar putte gehad. En uit die put het ons moes die water opgetrek. Maar ons het nie put gehad, en my pa het vir ons een dam gegrawe, wat ons so met trappies afgaan, en daardoor het ons die patatland nat gemaakt. Al die type grond het my pa geplant. En dan het ons as kinders die groot blikke wat die kern vandag in is. Dan maak my pa emmerkie en dit was ons emmerkies wat ons die water gaat skep in die pampoen en merrows, beet, alles was daar geplant. Dan het ons hulle zo nat gedra. En dit is waarom ek vandag nog so lief is vir vars groente en vars vruchte, want dit is in jou bloed, jy daarmee groot geword. En vandag raak ek baie kwaad as mense nie eers 'n boom kan knip of kan end nie, want my pa het al die ons daarmee groot geword en my pa het al daardie goed gedoen. In die boekant, daar in die kamp was een boorgat. En dan van die boorgat het een slootje gevorm. En die sloot het deur ons tuin geloop. Nou as het baie keer reën, dan kom die stroompie sterker, want het was baie lekker vir ons as kinders om die water so te geniet. Langs ons huis was die kamp, ons het genoem die kamp. Nou, die kamp was baie dik, hierdie suikertaal het heel terug daar gestaan. En al die type kruis was daar. Die bogo, die hotnotskooigoed. En wanneer ons begin hoes, dan is het bogo en hotnotskooigoed wat getrek word, en dan drink ons dit. En daar was een ding. In die tye wanneer die slange hulle vel verlaat, dan gaan hulle so deur die bossies en dan sit die slangvel is nou daar agter in die bossie. Maar die hele fatsoen van die slang is mos nou daar soos hy uitgeseil het. En dan het my ma altyd van die slangvel huis toe gebring. Nou as ons as kind in die bos was in die kamp en nou sien dit, dan het ons het ook huis toe gebring. En wanneer ons stiekens in die oor kry,
En dan heb mijn ma zo'n bolletje gemaakt van die slangvel en in die oor gezet. En tot vandaag toe ik het is, kreeg nooit meer stikkens in die oren. Mm. Maar nou toen ik nou groot word en ik zit in aan het programma van, ik denk het was 55, toen zie ik hulle, hulle hou die slang sy kop zo dan tap hulle sy gif en hulle maak antibiotica. Toen denk ik, oh, sê hy wanneer hy, dan het die slang vir hulle moes gewerk. Mm. En, is nog een kreeboom, die malva, malvablaar. Ja, die malvablaar was ook in die oor gesit, maar die slangvel was nou eindelijk die een wat my ma gebruik het vir ons as kinders, want ons het moest na by die kamp geblei en ons het hulle altyd huis toe gebring. En die kakiebos het baie weelderig daar gegroei en wanneer ons ook hierdie pompels het en seertjies, dan gaan pluk ons die 8 dagen neesbosie, dan word het getrek. Daar het het ons met die sinkbuikie gaan, of die paraffinblik wat deurgesny is, en dan sê hy moet sommer een buikie. Nou daarin het my ma het getrek, en dan was ons vols daarin, in die 8 dagen neesbosie. En wanneer die kinders daar die, ons het destijds die douwerum genoem, maar nou, die witkole wat die kinders so in hulle koppe kry vandag, nou ja, die douwerumbosie, hy so pers en blauw blommetje gehad. Dan het ons dit geplik en my ma het getrek en ons haare was en ons koppe was daarin gewas en so het ons genees geraak. Nooit baie by die dokter gelê nie, maar ons het uit die kamp uit met die kruie. En wanneer die swelsel kom, dan plik ons die olieblaar. Hulle noem het nou vandag die kasteolieboom, maar ek ken hem as die olieblaar. As het kopseer is, het is olieblaar en aardappels op die kop en die olieblaar op die zwelsel en daar waar het geknees is. En die dokter was anyway fair. So, die kamp was ons dokter en daar het ons kruie gekry. En in die kamp het ons zondagmiddag, as ons klaar geëet het, dan gaan ons kamp doen. En dan gaan soek ons die kokomakrankas. Daai gekrulde bolletjie. En as ons daar vanaf kom, sondag, namer aan, laat aan, maar ons moet altijd in die huis kom, voor die son onderkom, dan kom elkeen met sy kokomakrankas huis toe. En dat word dan nou in die baaikie sakkie boon gesit, want het laat die kas so lekker. Maar vandag hoor jy nie meer van die kokomakranka nie, jy sien nie meer die kokomakranka nie, en al die bosters bebouw, daar is niks meer plek vir ek ook om ek krank kan nie. Nou, dier die dik bos het ons school toegestap. Elke oggend is ons nou nie voor omstap he. En daai jaar het ons die skoene gehad, ons het kaalvoet geloop school toe. En nou, wanneer dit mis nou winter word, dan kreeg ons hierdie wintervoete en die voete bars. En dan het my ma altijd die kersvet gevat, en met die lampolie, en dan het sy hulle gesmel, en dit wat was ons lotion, dus aan die voet en die bene gesmeer het, vir die barste en die hakke, en het ons voete mooi gemaakt. En tot vandag toe glo ek nog altyd aan. En ons het altyd ook die klapperaar, hulle het mis destijds die klapperaar, dan pluis jy so uit, is die matras bykie papra, daar word hy uitgehaal en uitgepluis en weer ingesit en dan sit nou weer een nekies in matras. En nou van die klapelaar het ons al het gebruik om vir ons mee te skrop en te was. En nou krijg jy nie meer klapelaar vandag nie, maar ek het vandag een borsel wat ek gebruik, want ek moet by die borsel uitkom, anders is ek iets skoon nie. Ons kom met die klapelaar in. Dit was wonderlijke dag. Ons het in Klein Drakenstein school gegaan. Ons het ver gestap soggens in die middag. En dan het ons maaikies gehad wat op die plaas geblei het. En baie keer het ons in die namiddag saam met die maaikies eers huis toe gegaan. Daai het ons mos nie school uniform gedra nie.
dus ons rokke gedraag. En dan word die rokke se band afgerim, en dan bring ons sommer vanaand se dinnoutjie saam. Want môre begin vroeg met die vuur opgemaak word, met die dinnoutjies, dan het ons dinnoutjies. En wanneer ons nie een band aan die rok het nie, in die bos staan die, ons het genoem die Gonna bos. En dan pluk ons hom onder af, een langsteel, en dan trek ons sy bas af. En dan knoop ons hulle aan mekaar, en dat was die touw. En maak ons daarmee een touw, en dan kom ons huis toe met die tinnoutjies, en morgen ook met die tinnoutjies wees. En in die kamp, die boere wat daarna by plaas had, het sy koeie het gekom. Nou, vrijdag, dan moet ons skoonmaak. Daar het dit as misvloere gehad. En met die rooie rankie om. En die kassies moet uitgewas word in die korantpapier, word moes so op een troontje geknip, en dan word hy daarin gesit. En nou, dan moet ons moes nou die mis gaan haal, want die koeie is daar. Nou wil ons die ou mis heen nie. Nou as ons sien, daar staan die koeie, nou staan allemaal reg op en kyk na die koeie. As ons sien die koeie maak, sy steert so bol, dan weet ons, hy gaat nou mis. En dan hardloop ons, en dan hou ons daar, dan het ons nou die vars mis vir die vloer. En dan kom ons huis toe, en dan smeer ons die vloer, ons maak die rankies. Die potte moet skoon gemaak word, en hulle word buitenkant uit, dit is het, hulle met die as en die klappelaar geskeer, dat hulle kan blank wees, dat ons nou die geel seep en die blauw seep gehaal. En dan word hulle nou daar een kant gesit, want hulle moet blank. En ek het ook nog vandag een kassie, wat ek die korantpapier knip, en dit daar. Want dit is vir my baie belangrik. Nou, die week, het ons moest die wit margarine en brood, lekker pak brood wat mama so pak. Maar sonda het ons gele rys, dressinkies in, en braai aardappel, en beetslaai. Ons het ons eie hoenders gehad, ons het baie hoenders gehad, wit hoenders, hulle het genoem die lekkons hoenders, en hy gekoekste hoender hene, hy grys hene. Hy groot lekker honders het ons gehad. So ons het ons eie vleis geëet. En eie groente, ons het baie groente gehad. My pa het ook altyd van die groente gaan verkoop wat ek kan onthou. En dit is hoe ons groot geword het. Liewe tuin maak, skoon maak, en rondom die woord. Ons het so ou bybel gehad, ons het net een bybel gehad in die huis, en allemaal moet daarin lees. Yes. Sê nie mevrou, speelikies destijds, wat so speelikies het mevrou hulle gespeel? Ja. In die namiddag, as ons klaar, ons alles ons huiswerk gedoen het en wat, en dan speel ons, die mens het ons groot jaar te gehad destijds, dan speel ons die amblo hokkie, en dan speel die hokkie wat jy met die klip gooi en spring tou. Het was die lekkerste speelikies en wat ook baie wonderlik was, die dochters, die meisiekinders, die jongetjies en die meisies saam gespeel, ons het pikkas geskiet. En ons kan veer geskiet het, want ons het ons daarin beoefen en het was lekker geweest. En ons het elkeen het sy eie blikkie gehad, die jam blikkie. Okay. Elkeen het sy eie jam blikkie gehad wat afgesnee is, met sy pakkas. Nou, jy vatte jou mekaar sy pakkas, dan elke net sy eie pakkas. Nou, dis wat ons speelikies. Maar die ander speelikie wat baie lekker was, die kamp het dik dennebome gehad. En dan hardloop ons, en dan gaan speel ons wegkrypelkie. En dan klim ons allemaal in een boom. En dan in die boom, dan trek ons, dan ruil ons gewoon mekaar sy kleren. En dan leed die ene, dan moet sy bamies hoog uit. En dan die ene wat hier onder is, dat nou kyk, dan skree so maar, as baie vir jou. Dan sit die verkeerde ene, dan lig hy sy kop op, nee, dit is nou ek. Hy was so'n wonderlijke speelikie. Het was so'n lekker dik boom, niemand kan daar uitval nie. En ons is kind, dan is ons boop die tinge.
En die ander ding wat baie lekker was, ook van die bos, van die kamp, die blauw besies, ons het hulle geëet. Die van moerbeer? Nee, is so'n blauw besie. Oh ja, ek sien. Jy betaal dier vandag vir die besie. Die blauw besies het ons geëet, en aan die tyd ons het so'n sier besie gehad, die besies het ons geëet, en dan die denneboom, as sy bolletjies begin groen, is nog groen, as hy net so wil begin uitskiet, dan pluk ons hulle af, het ons het opgemaak. Nou die dennepikkies, het jy ook so dier betaal vandag, die dennepikkies het ons geëet. En die blomme van die kam, en wat ons as kinders gewoond was, die perstikertjes, en as die geel, bosies begin geel raak, hy is een spesie van die suikertol, en het ons aan die bosies gebring, en die perstikertjes, daar was so'n perspijpie, en daar was so'n geel botterpijpie, daar was aanblommetjes, hulle het so lekker gereed, daar was ons blomme op die tafel, en die varkblomme, het ons gereeld gebring, en dit was ons rangskikkings in ons huis, daar met ons groot geword. Sjoe, die sere sê vir my, die sere sê ons, daar was een traditie, as iemand verjaar het. Ja, my ma, ek was 6 jaar toes my pa oorlede, en het was nog nie altyd lekker gegaan nie. Ons het ook nooit gestry en beklei nie, want ons was dankbaar as daar iets is om te eet. En wanneer iemand verjaar, dan het my ma die koek gepak. Ek het nou nog een mes, dan smeer sy die icing, so'n lekker pink icing. En dan sit sy een kersie daar. Dit was een moed. Elke kind verjaar met sy kersie, en dan word het doodgeblaas, en dan al is het net die koek, en die custard en die jelly, dan is het feest. Ons het gegloe in die custard en die jelly, en al is het net die koek, dan is het dit geëet. Elke keer as een verjaar, dan word dit gebeur, dan gebeur dit. En ek doen dit vandag met my eie kinders gedoen, en met my kleinkinders. My kleinkinders, as hulle verjaar, hulle moet ouma toe kom, want daar gaan het aan. Daar word die koek, die kersies geblaas, en vandag skryf ek hulle name teen die meer, en ek sit daar beloone aan, en ek bid heel week vir die kind oor sy verjaarsdag. Dit was die mooie ding, wat van moederskap van my ma, wat sy regtig waar in ons ingeplant het. En my ma was baie lief vir jam kook, konfyt. My ma het hierdie groen appelkoosies gekook. Sy het die sierlamoen gekook in die tuin uit. Alles uit die tuin het sy gekook. En in die groen vye jam, en sit sy het in die flesse in. En dan sit hulle betek hierdie kersvet boop, voor hulle die deksel opdraai, dat hy nie muf raak nie. En dan het sy die jam gevat, en ons het allemaal van die, in die wintertye drywe jam, as ons skool toe gaan, dan is daar jam, en ons kan die hele winter daar deur gaan. Yes. En ons huis was so'n afdak, en het sy een pilaar op, en dat hy so'n hooggevel op, en dan gaan jy mis af, dan het hy die plat dak. Nou, dan klim ons hier by die pilaar op, en op die nie gevel en af, dan is ons mis op die plat dak, met elkeen met sy mankie. Die appelkoose in die tuin, as het appelkoostijd is, vye tyd, elke vrug in die tuin, het ons gegaan en op die dak geklim, en het het ons eie droe vrugte op die dak gemaakt. Die druiwe het ons nog nie baie gehad nie, die druiwe het ons geplik. Kom ons aan die skool af, betekere jaar die boere vir ons, dan het ons eerst ons druiwe gaan haal. En dan kom ons huis toe. En wanneer die mense vir die wingerde werk, dan kom daar ons druiwe huis toe, en dan het ons aan die druiwe op die dak droog gemaakt. In die einde van die jare,
as die werkers by die plaas om ons klaar gewerk het, hy het die boere nog hulle mense om die lorie strand toe gevat. Nou ja, ons het moes die karre nie, nou ons moes lekker dan, ons gaan nie dit, dat is ons allemaal op die lorie, ons gaan naar strand toe. En het my ma bolletjes gebak, en dan vat ons van die droge vruchte, wat ons self droog gemaakt het, my ma berer het, dan is ons met die droge vruchte strand toe. En vanavond kom ons huis toe, en dan het was een lekker dag by die strand gaan. En dan was daar ook een boom, wat my ma altijd gebruik het, was ons een seer oor gekry. Die tokkablare. Dan trek my ma dit, en dan word ons oor daarmee gevast, en die seer oor klaar op. So, elke siekte en elke ding wat ons gehad het, is my ma sien, hier begint hy, of ons begint klaar, dan is ons in die kamp. Dan sê my ma, gaan pluk daai of bring daai. En so het ons genees. En ek het een kannetjie, ek is nou nog lief vir die kruie. Ek koop vir my kruie, ek gaan na my tuin toe, ek pluk vir my. En ek drink elke dag kruie. Als wijnryk, en ek koop vir my bitterbossie, sikkie het nie, maar kruie drink ek elke dag. Die wijnrek, voor wat is, is die nou voor jou maag? Die wijnrek? Jy gooi kookwater op. Jy gooi kookwater op. Op allemaal die kruie ons? Op allemaal die kruie gooi jy kookwater op. Die kruie wat ons in gewas het, ons haar en ons goede, vir die sere en dit, was ook kookwater opgegooi, dan het hy gestaan dat hy koud word, en dan het ons daarin gewas. Of ons haar is daarin gewas. Okay. Maar die kruie wat ons drink, kry ook kookwater, dan koel hy af en dan drink ons om. Die wijnrek het hulle, ons male altijd gebruik as ons maagde so ontsteld was. En ons eie maat het ook gebruik, dat bewaar. Voor die wijnrek is ook een kruie, wat hy kookwater opgooi. Ja. En dan het hy ontstaan. Hy moet afkoel, so 5 minuten staan en afkoel. En dan drink jy. En dan drink jy voor. Okay. En hy is goed vir die hoë bloed en die suiker. En hy snaaks genoeg. En ons huis was daar nie geklaar van, hier is pijn en daar is pijn nie. Want ons het geweet wat ons moet doen. Correct. Dis waarom wat ek so die kruie ken. Want ek het hulle self geplak en hulle self gaan haal. So ek weet hoe lyk hulle, en ek weet waar hulle staan. Dit was baie kostbaar. En my ma het vir ons kleren gemaakt met die hand. Daar was een naaimachine. My ma het vir ons kleren gemaakt met die hand. Kersfeestuie. En dan het die kerk mis nou die kers plei. En dan is ons mis allemaal nou kerk toe. En dan het my ma vir ons kleren gemaakt met die hand. En ek het een maatje gehad, Minnie. Sy was by gedenkselskool, sap A. En toe sy sap B is, en toe kom sy op daar na die school toe by die kerk. En van daar af het ons mekaar ontmoet tot vandag toe. En dan kom sy, hulle in die compound gebleef, en dan kom sy die madda na my toe, of na week zaterdag, en dan speel ons pop. Klomp lappe, en dan maak ons ons lap pop. En ons het lap, die poppen self aangetrek. Daar het my na weer klasse begin. En tot vandag toe. Ek maak my eie kleren, ek maak my kinderse kleren. Toen my kinders klein was, ek het nooit winkel toe gegaan nie. Voor my seentjies het ek, voor my seen het ek kleren gemaakt, en voor my dochters. En want dit kom daar vanaf. Met die pop, lappop het ons gespeel. Beteken is het laat, dan sê my ma, is jylle nog altyd bezig, jylle met huis toe gaan? Sê my ma, kyk waar blijf sy. Sy onder sal onder, jylle met huis toe gaan. Raas uit die hart loop sy. Nou ja. Dit was kostbare tye vir my. En ek waardeer dit en ek is dankbaar dat ek ook die tyd, soos hulle sê, notisie gevat het van dit. En ek kan dit nog saambring. En
Ek is baie dankbaar vir die Here. Ek kan winkel toe gaan, dan kan ek daai rok daar gaan kyk. Dan kom ek net huis toe, dan maak ek hom. Dit is waarvoor ek baie dankbaar is. En ek is ook bly vir die jare wat een mens min gehad het. Want jy het na by mekaar gekom, jy het gewaardeer en jy was dankbaar. En jy het ontplooi. En dit is vir my kosbaar. Want die Sarah laatste vraag, want Sarah was een bykie wat jou van die beroepslewe nie. Ja, ek was, daar was ons nog nie. Wanneer die school uit te gaan het en bykie paard en wat doel het? Daar was ons nou nie, het was nog nie baie geld uit die gehad en my ma was die beroepsvrou nie. Ons het saam met my ma eertjes gaan pluk op die eerkieland. Dit is toch te wonderlik geweest. Ons was saam in die drijweland. En dit was lekker tye. Daar was tye wat my ma, ek was 6 jaar toes my pa oorlede. En daar was tye wat die boere, baie kere die mense kom haal, dan bly hulle mis vir 'n week weg by die eerkieland. Dan is ek en my 2 broers, my broer was ouer, my Christian was my ouer broer, en dan is het ek, en dan is het my jonger broer Adrian. En dan het ons 3 alleen achtergeblei. My oudste sister het by die boere gewerk, in service, soos hulle sê, en dan was ons 3 alleen daar. Dan maak my broer vir ons pap. Soggens het ons pap, vanmiddag het ons brood, vanavond het ons weer mieliemeel pap. Heel week. En voor ons was een bandelokasie, sal ek het maar nou noem, soos ons het die tijd gesê het. En ek is tot vandag toe spuit, ek het nie die taal geleer. Maar die kinders, hulle was ook so oulik, hulle het met ons Afrikaans gepraat. Hulle het nie met ons Kosa gepraat. En die groot mense ook. Ek is spuit, ek het die taal, want die kind is alleer, jy moet gauw. En ek het dit geleer, maar nie een het vir ons kon iets aan doen. Ons het heel week alleen geslaap. Soggens gaan ons school toe, vanmiddag kom ons huis toe, vanavond gaan ons slaap. Niemand in die kamp, die bos was langs ons huis. Alleen daar geblei. Maar ek skryf dit ook toe aan die Here se genade en my ma se hart, dat sy God vertrou het, dat kinders veilig sal wees. Ongelukkig is my broer vandag oorlede, is nog net ek en my jongste broer, en my oudste sister wat leef. En ons het in Klein Dragensteen school gegaan, daar was net tot best aan het 4. Ons het een meester Joey gehad, hy het as meester en een meester Harry. Sy het jy vrou Franke gehad en sap A en sap B, sy was baie kwaai. En naast aan het 4, ek moet nou eerst die dingetje vertel van die school daarboe. Daar by die school daarboe, aan die ander kant, daar het een rivierkie geloop, die Palmiet rivier, hy is nog daar. En in die warme daar, en dus het moest nou tweede pauze, het moest nou bykie langer as die eerste pauze. En dan gaan ons ons nou naar die rivier toe. En toe besluit hulle, hulle wil swem. Sheila en Minnie en Leen en Seraki en ek. En hulle is nou groter as ek. Toe gaan swem, hulle nou met hulle van hulle kleren aan. Maar ek het al my kleren uitgetrek. Ek is nog kind, ons hardloop en speel in die water. Toe ons nou terugkom in die klas, toe is hulle nat. Toe is ek alleen droog. En toe is die meneer baie boos. Want hulle kan siek raak en hy skwaai raas met hulle. En ek sit terugstel. Nou sê die meneer, maar sy was ook saam. Meneer sê my, jylle is nat, sy is droog. Toe sit ek terugstel, toe kry hulle pak. En toe ons uitkom, die school uitkom, toe wil hulle vir my slaan, want ek het die pak gekry nie. Dit was baie kostelik daai dag. En dan was ook een ander
jongetjes en ons het van gesê, Spikie. Mm. Hy was so lief om my meisiekinders te slaan. Nou soos van die school afkom, daar wil hy nog vir ons slaan. Hy het dus het nog sandpad. Mm. En een middag, toe besluit ons vir dag as het een dag. Toe staan van die meisiekinders die kant van die pad en paar staan hierdie kant. Nou die het het ons nog die bloemers gedra, die navy blue bloemers. Amal sa. Rok is hier in die bloemer ingestek. Elkeen het een doring laat. En die dag toe slaan is om, nou het hy met sy korbroek aan. Nou is hy een van hierdie kant af slat, hy spring hy die kant op. Hy slat die een van die kant af, hy spring hy, hy slat die een van so. Nou moet hy ons nou allemaal bij allemaal voorbij kom en hy kree van elke een nou. Hy het nooit weer beklein. En tot vandag toe sê ek vir my kinders, om ek het vir jou met die toren laat slaan. Want die toren laat werk. Sê nie die Sarah, nou, huidig oomlik. Ek gaan gauw vir jou vertel van dit. Ek gaan met ons daar oorbring, ja. Van zo'n en van Klein Dragensteine het ek Ebenezer school toegekom. As het om die tijd van een plankie school. Mm-hmm. Dus het net daar staan het 5. En toe van daar af is ek NP2, net staan het 6 gaan doen. En dus het klaar. En toen zei ik bij de huis toch aan die kind oppas. En ons het op die fabriek gewerkt en daar het ek baie keer gekry ook die werkie. Maar in elke geval, ik het getrouw. En toen ik eerst getrouwd is, toen denk ik, nee, kan ik zo niet het kleren gemaakt. En toen gaan doen ik aanzoek in die tijdschriften en toen zie ik daar is die Success College. En daar is Correspondentie College. En toen ik mijn boeken bestel en ik het daardoor het ik mijn matriek van Stana 6 afgemaakt. Die schrijfplek was hier bij Dwarsenaweg. En die dag toen kom ik mijn papiertje halen, hulle het daar gegeven, iets op die kaart. Toen vraag die blanke man, wat kom je? Toen zeg ik, meneer, ik kom mijn papiertje halen, hulle wil van mij heen. Hulle wil mijn papiertje, geef mijn papiertje. En hij voor mij uitgelacht, maar hij heeft mijn papiertje gegeven. En ons het bij Jaapie McLean, meneer is ook al oorlede, bij Jaapie McLean, die versheid opleiding gedaan. Die versheid en dan die home nursing en tot daar. En toen heb ik die 3 certificaten gevat en nursing raad toegestuurd en toen kwalificeer hulle voor mij voor assistentverpleegster. Mm-hmm. En toen gaan werk ik assistentverpleegster en toen zeg ik panorama toe en van panorama af als ik kon raden toe. Ik heb elke bij panorama tot 7 nachten af. Dus ik, als ik af was hij begon, dan ga ik onder haar toe. Ik heb aanzoek gedaan. En snaaks nee, voor allemaal die jongens dat ik gezegd heb, toen aanzoek onder haar toe. Ik heb overal aanzoek gedaan, maar nergens aan gekomen. Toen schreef ik raad toe, toen vraag ik me, ze kan ook daar oud voor die cursus. Toen zei ze, nee, daar is niks met ouderdom te doen. Toen zoek ik ook nog al bij de 40. En toen, elke als ik af is, dan ga ik onderaan toe. Dan is mijn troon niet daar niet. Dan is die mijn papieren weg. Maar ik ga het niet weer. En één ochtend, daar is mijn troon op mijn panga. Ik wil ongeskak. Hij zei, Sarah, wat maakt dat? Ik zei, ja. Dus ik onderaan toe. Daar had ik mijn stafverpleegster klaargemaakt. Als die kinders bij hostel in die Mara 6 uur eet, dan kom ik bij die huis. Dus man is kinders, is was. Van de andere had je laat slaap, maar de ochtend 20:00 moet je in die trein klim. Vrijdagochtend had ik mijn boeken opgemaakt nog op die trein. Dan zei die volk, hey, geef naar het plek, geef naar het plek. Nou ja, zit ik. En met die jaren het mij die jaar gedraaid. En die dag doet mijn ma daar leeg. Toen ik kennis, toen kan ik mij maar zelf verzorgen. En ik is dankbaar voor de Heere. Ik kon ook in die gemeenschap gaan. En mijn vrienden. En ons mensen, ja. Zonder het cent. Ons mensen eten die mensen. En ons is daar van elkaar. En in die tijd, ik was 1980 bij je ziek. Toen ik in Tijgerberg Hospitaal. Hulle het net gewag om my laken oor my kop te gooi.
wonderlijke visies en divine appointments daar gehad. En ek het nie geweet of het dag is en of het nacht is of wat het dag is het vandag nie. Maar daar had ek gebesluit, Here, is u vir my optel, dit wat die mense aan my doen, vir my was en vir my kos bring, die wat ander mense aan my doen, wil ek aan ander mense doen. Hier het my gejaal. Ek het by die nursing gekom, ek kon ander mense jaal. Ek is geestelik by die Bybelskool opgeleid, kan vir ander mense woordje bring. En die Here het geantwoord, en ek is blij. En die ander ding wat vir my baie wonderlik was, in my kinderjare het ek altyd begeer en verlang na my pa. Ek het altyd verlang om my pa se skoot te sit. En om aan my pa se hand te happel. En om te hardloop in sy arm sit en my so vang. Want as die kinders by die skool praat van hulle pa, dan kan ek nie van my pa praat en hy is daar nie. Hy is oorlede. En dit was altyd 'n leemte na hom in my hart. En toe kom my self stryd om die dokter van Zimbabwe, hulle het navorsing gedoen en toe praat sy van onvergifnis en haat en nait. Wat dit op 'n mens se organe die uitwerking het en wat 'n siekte dit in jou liggaam veroorsaak. En toe het hulle ook onder andere gesê dat die kinders wat nog nooit gehoor het hulle pa sê, ek is lief vir jou nie, hulle kan na vore kom. En dan het hulle eers 'n DVD wat die pa sê, ek is jammer, ek was nie vir jou daar nie. En hulle het manne opgelei om dit te doen. En daar was baie bejaardes wat voorin toe gegaan het, en ek was een van hulle. En die persoon wat jy naartoe gaan, die manspersoon, hy verteenwoordig jou pa. En hy kyk in jou oë, dan sê jy met Sera, vertel my eers iets van jou pa. En ek kon vir hom net die stukkie gee wat ek kan onthou. En toe sê, maar ek is jammer, ek was nie vir jou daar nie. En ek kan nie vir jou gesorg het nie. En ek was nie vir jou daar om vir jou op te tel nie. En dan kyk hy in jou oor, dan sê hy vir jou, maar jy is my speciale dochter. Ek is baie lief vir jou. Jy moet onthou net dat ek is lief vir jou. En jy is myne, en ek is jou. Jy is my enigste dochter. Jy sal myne vir altyd bly. En dit het vir my healing gebring. En dan as hy met jou klaar gepraat het, dan hak hy vir jou. En hy vat sy hand, en dan sit hy dit in jou kop, en hy trek dit in jou bors. Dit was baie awesome. En toe ek terugstap, toe is ek 'n ander mens. En dit het vir my healing gebring. En ek is dankbaar, en wanneer jy geheel is, dan kan jy healing vir ander mense bring. En daar was ook 'n tyd in my lewe wat ek met die straatkinders gewerk het. Omdat dit 'n kind en kinderlewe is vir my baie kosbaar, omdat ek daar deur gekom het. Nie met die swaar nie, maar dit wat jy gemis het. Maar dank God vir my ma, wat 'n kosbare ma was, wat vir ons die voorbeeld gestel het van die woord, kerk toe gaan. Al het jy man, wees dankbaar, wees by mekaar, wees lief vir mekaar. Sy het vir almal 'n sent gegee, as sy vir een dit gegee het, het almal gekry. En dit doen ek vandag met my eie kinders en met my eie kleinkinders. My suster is vandag oorlede aan, ek doen dit met haar kinders ook, want haar kinders is nou myne. En die liefde en die voorbeeld wat my ma gestel het, dit het vir ons by mekaar hou vas. En dit was ook
uit daai uit het dit ook die ding gebore met hierdie straatkinders. En nou nog as ons ry en hulle sien daai karretjie, Tannie! Dit is vir hulle kosbaar. Dan sit hulle hier boe by koma weer en tel ek hulle saans op. Daar in Jan Philips bergpad, daar by Kentucky, dan neem ek hulle huis toe. Hier een hier kwart voor twee, dan kom ek uit die plakkerskamp uit. Toe is daar niks van groen nie wil daar nie, toe is het net die ferry lane. Maar die Heer het my bevaar. En dis die as ek het in Engels kan sê, the beauty of the gospel. Die mooi waarvoor Jesus gekom het. En dis vir my belangrik om die mooi te beleef en het ek kan gee vir ander. Ek is trots op my dorp. Die Esterbrug was baie wonderlik, die rivier is hy so vol is in 'n skokkie. En die sneeu op die berge sê my maag het al meel daar by berg. En ons het een wonderlijke dorp, een mooi dorp. Ek is trots op. En ek geniet my dorp. En een ding wat ek vandag kan sê, my kinderdag was een wonderlijke dag. Ek het het beleef en geniet. En dis waarom ek vandag as my kinders so verjaar en dan vat ek rond en my skoonsien het een DVD gemaakt van, dan abba ek vir hulle allemaal. Want daar is kind het ons mekaar geabba, so ek abba vir hulle. Want as ek hulle nie kan dra nie, dan abba ek vir hulle. En dit is vir my kostbaar. Nou denk hulle sê, hoe kom doen jy dit? Is vir my wonderlik. Dit stig vir my binnen en is myne. Correct. Ik abba vir hulle en daarvoor is ek vir die Here.